Ek is Keenan Pretorius. Ek is Leonard Barnard. Florian van Wyk. Shanay Blyk, Kiara Archer en ons tema is Agter die deure. It was unbearable. The whole thing. Every second worse than the last. Time of death 11:59. I can feel your heart hanging in the air. I'm counting every step. No! As you climb the stairs, it's buried in your bones. I see it in your Did you wake me up? bones, turning in rings. This is harder than you know. We hold it in the most when we wear it thin. Coming like a hurricane, I take it and reach the world spinning like a weather vane, fragile and cold. I wish I had never taken this stupid job. I wish I had never met you. Again. Stupid. He said, Let you in. Seven times the pain when you were not alone. I can't take your pain. Seven times the flame, too much to take. No matter how buried it gets, The sky or how lost you feel, you must promise me that you will hold on to hope. I'm tired of being afraid. The world we know turns in the wind. Coming like a Wil jy 'n grapie hoor? Wat? Nog nog. Wie sal? Art. Hart wie? Aren't you glad I didn't sketch you? Jy kan maar inkom. Maak net die deur agter jou toe. Ek weet in elk geval hoekom jy hier is. Jy is hier vir my meesterstuk. Jammer, ek is nog nie klaar nie. Ek is amper klaar. Gee my net nog 'n rukkie kans asseblief. Ek is amper klaar. Het jy geweet het Michelangelo 4 jaar gevat om die Sistynse Kapel te verf? 4 jaar is lank. Gelukkig is ek nie Michelangelo nie. My sielkundige sê, ek weet dit is bietjie cliché, maar my sielkundige sê, my pad tot geluk is aanvaarding. Aanvaarding van wie? Aanvaarding van jouself. Dis seker maklik om te sê as jy 90 000 rand per maand verdien, I guess. Julle was kinders. Van graad 1 tot graad 12. Plus nog 3 kakjare. In elk geval, ek wil nie nou daaroor praat nie. So laat jy my meesterstuk. Ek het 'n grappie. Knock knock. Wie sal? Amen. Amen wie? Amen, ek hoop hy hoor my. Hi. Hallo. Ek het lanklaas met jou gepraat. Ek weet nie eens wat om jou te noem nie. Liewe Jesus. Liewe klink 'n bietjie kinderagtig. Dalk geag. Anyways, ek hoop alles gaan nog goed. Ek loop af die straat en ek sien 'n paar mans met kort kakie broeke en met gitaar en skree die einde is hier. So ek hoop alles gaan nog goed. Alles gaan op skedule. Anyway, die rede vir my voice note, Desperate Times. Maar ek het familie. invite gekry wat gesê het familiegesprekke. So dis ek, my broer Jason, jy ken hom seker. Hy het die tattoo van 'n kaktus want hy dink die woord kaktus is baie snaaks. Ek het my laag hoor op my pa se kamer. Ons muur is so baie dun. Jy kan hoor as iemand poep. Hy weet wat my pa doen en was verkeerd. Ek wil nie 'n statistiek wees nie. Ek wil nie volk, jammer, vergewe my, maar ek wil nie 'n naweekkind wees nie. Ek beloof ek sal ophou chief in die badkamers. Nee, ek kan nie dit beloof nie, maar ek beloof ek sal 80% kry vir my wiskunde toets. En dit bedoel wanneer ek by die kerk is en bedoel wanneer ek sing. Maar dan moet jy tannie Santi vinnig op die klavier laat speel, want ek kan nie noot so vinnig hou, lank hou nie. Anyway, ek moet nou gaan. So bye van my whatever. Ek het 'n grap, ek het 'n grap. Wat? Kom, kom. Wie is daar? Hy is. Hy is wie? Hy is al vir 6 maande in my basement. Ag nee man, gaan sien iemand. Hallo, sê hallo. Tot julle. Het my om die bos gelei, Alfred. Jy het my verraai. Dis nog altyd die streetwise meisie. Die skeptiese een. Die een wat niks en niemand vertrou het nie. Maar hierdie het ek nie sien kom nie. Jou oë het my 'n facehou in die maag gegee. Ek wat alles koud en klinies analiseer en besluite op risiko's baseer, was verlore. Ek kon nie praat nie. Ek kon nie dink nie. En jy kon maak met my wat jy wou en jy het. Ek moet toegee, Alfred. Jy het die game gespeel. Jy het die game soos 'n meester gespeel. Jy was sterk as ek jou nodig gehad het, teer as ek broos was. Jy was altyd daar. Altyd beskikbaar. En vir die eerste keer in my lewe was dit nie nodig om sterk te wees nie. Want jy was my rots, my veilige hawe. So hier is ek nou, Alfred. Ek betaal vir my sondes en vir joune. Maar die duurste prys wat ek betaal, is vir my kinderlike geloof in 'n gewetenlose monster. Jy het my verraai, Alfred. En ek betaal duur vir hierdie les, maar dis 'n les wat ek nie sal vergeet nie. So hardloop. Hardloop vinnig en hardloop ver en kruip weg. Want uit hierdie lam wat jy geslag het, sal 'n leeu voortkom. En uit die as wat van haar oorgebly het, sal 'n draak soos 'n feniks verrys. En dan sal geen land te ver of geen gat te diep wees vir jou om weg te kruip nie. En dan sal geen mens of dier, geen skuilplek of toring jou van haar wraak kan red nie. En jy sal sterf, Alfred. Jy sal sekerlik sterf, want jy het haar parels vir die varke gegooi en haar hart vir die wolwe. Hallo? Knock knock. Knock knock. Wie is daar? Hassie. Hassie wie? Hassie kom sy stert so kort. Ek weet daar is. Ai. Ek lank op die plek gedoen het. Kom ek raai. Jou gunsteling kleur is wit. Of is net hou die manne kalm statig weg, dis wat kundig is. Raak jy nie soms moeg vir wit nie? As ek heeldag in soos puurwit kantoor gesit het, sou ek vir my kop afgeraak het. Of erger, ek sou 'n ongesonde obsessie ontwikkel met snotterige eie wit. Imagine dit. Wit raak anyways te gou vuil. My ma love haar wit jeans. Maar sy lyk vet as sy jeans aan het. Nie dat ek ooit vir haar sou sê nie, maar sy lyk soos 'n opgestopte wit ballonie as sy die jeans aan het. My ma het my een keer 'n moerse pak slag gegee, want ek het op haar spierwit mat gelê en het gevryf. Ek was net 4 jaar oud. Sy het my amper doodgeslaan daardie dag. En daai aand het haar grandvriende oorgekom en Oom Terry het 'n glas Merlot op die gras uit, op die mat uitgegooi. En sy het gemaak of die normaalste ding op die orde is. Dis seker hoekom ek hier is, nee. Oor Jeek. White tents in the woestyns. Dink jy nie dis 'n stupid slogan vir bleach nie? Sy gebruik alles met bleach. Sy ruik en lyk al soos Jeek. Wat sien ek? Asie. 'n Pikswart asie. Nou gaan jy weer sê ek so mal soos 'n haas. Ken jy die hasie grappies? Nee, okay, wag. Wat is 'n hasie wat deurskynend is? 'n Glasie. En 'n hasie wat gebrand het? 'n Blaasie. My ma dink nog nie my grappies is snaaks nie. Dat irriteer haar. Sy sê ek moet groot. Ek het nou net weer my glas Coke op die tafel uitgestaan. Dit was soos swart reën oor 'n wit gebleikte landskap. Oor haar wit borde, haar wit servette, haar wit tafeldoek en haar wit jean. Sy het my weer geslaan as die dag toe ek vir jou uit was. En toe drink ek die Jeep. White tents en moose stains. Dit haal nie alles uit nie. Dit haal nie die currykolle, die Coke, of die curryvlekke nie. En ook nie vir my nie. Klokkel. Wie is daar? Revolusie. Revolusie wie? Revolusie! Juffrou wou my sien. Is ek in die moeilikheid, juffrou? Nee, ek weet regtig nie hoekom ek hier is nie, juffrou. Ja, juffrou het 'n punt daar beet. Maar juffrou moet verstaan, is regtig nie soos wat dit. Ek sou nie myself die leier van revolusie noem, juffrou. Dis 'n groot titel. Maar as juffrou insist. Nee, ek besef dis 'n ernstige situasie. Maar juffrou moet verstaan, is regtig nie soos wat dit lyk nie. Ek het nie bedoel om. Juffrou, as juffrou my 'n kans sal gee om te vertel wat regtig gebeur het, sal juffrou sien dat ek regtig nie bedoel het wat ek gedoen het nie. So pouse gister het ek gesnap. Ek kon dit net nie meer vat nie. Ek kon nie vir 'n sekond langer luister hoe my vriendinne hulle koppe verloor oor 'n klomp seuns wie teen hulle nie eers uitmekaar uit kan ken nie. So pouse gister het ek gesnap. Toe ek weer sien het mense kledingstukke begin brand, kerels begin los, geweier om rompies te dra. Ek wou net weer 'n goeie gesprek gehad het, juffrou. Ek het nie bedoel om riots te veroorsaak nie. Ek wou net weer 'n goeie gesprek gehad het, juffrou, in die naam van feminisme. Asseblief, juffrou, ek sal enigiets doen. Enigiets. Moet my nie laat jammer sê of my uitskop nie. Ek sal enigiets doen, juffrou. Enigiets. Detensie. Dis nie so bad nie, juffrou. 2 jaar se detensie. Juffrou is seker nie ernstig nie. Is daar ouens in detensie? Klop, klop. Wie is daar? Bloed in die water en bloed in die laan. In by Rietfontein se Leidam, as die reiers daarin droom en gepluimde peerboomtakke bliesel sprinkel in die stoom. Op maanverligte nagte nog 'n sombere tafereel Van haat. En lus. En liefde. Deur gestorwenes afgespeel. Bloed in die water en bloed in die laan. 100 jaar gelede het die duurste mooiste blom so in die helder maanlig van die peerboomlaan gekom. Maar terwyl sy en haar minnaar in konfetti-bliesel staan, het 'n skaduwee langs die dam se waal gegaan. Bloed in die water en bloed in die laan. O salig die vreugde wat suiwer liefde bring en vrolik die harte van die paartjie daar sing. By Rietfontein se Leidam in die witlig van die maan, maar ook aan by Peerboom, die skaduwee gegaan. Bloed in die water en bloed in die laan. Kortstondig soos die dou smorend skitter op die roos. Kortstondig was die enkel uur van samesyn en troos. Op bloedbevlekte bloeisels lê die paartjie in die laan, terwyl 'n swart gestalte onder die peerboomtakke staan. Bloed in die water en bloed in die laan. By Rietfontein se Leidam, as die reiers staan en droom en gepluimde peerboomtakke bloeisels sprinkel in die stroom, word op maanverligte nagte Nog 'n sombere tafereel Van haat. En lus. en liefde. Deur gestorwenes afgespeel. Bloed in die water en bloed in die laan. Wie is dit wat daar so skuldbewus gaan? Vormlose skaduwee kruip oor die maan. Bloed in die water en bloed in die laan.